is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen doodvinge, wat my kan skei van die liefde van die Heer. As God dan vir my is, wie sal my kan teestaan, om nog beskuldigings teen my aan te bring? En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal hom kan keer as hy besluit om my te seën? Ek weet verseker, dat daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen doodvinge, wat my kan skei van die liefde van die Heer. As God dan vir my is, wie sal my kan teestaan, om nog beskuldigings teen my aan te bring? En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal hom kan keer as hy besluit om my te seën? En ek weet. Ons is by vanmôre en ek en jy het die voorreg om hier te wees en ons het die voorreg om te sê, Here, wat 'n seën om U te dien. Wat 'n voorreg om in U teenwoordigheid in te kom. Wat 'n voorreg om net sommer mekaar so in die oë te kan kyk. Al kan ons nie saam koffie drink, ek mis dit nogal. Want saam met dit gaan 'n kuier, né? Ons is mos kuiermense. Ons is mos boere is mos gewoond om te kuier. En wat is dit? Daar's 'n paar goeders wat ons het wat vir ons se seën is. Die tema van vanoggend se boodskap is vir my so kosbaar. Nederigheid. En ek gaan vir julle sê, Sakkie, die stuk wat jy lees, is daar net aan die einde 'n versie oor nederigheid. Ek wil met die praat daaroor. Kom ons bid net saam voordat ek lees. Vader, ons dankie vanmôre dat ons U woord in ons eie taal kan oopmaak, daaruit kan lees en dat U vanmôre in ons harte kom inspreek. Dankie dat al is dit koud daar buite, dat dit hier in ons harte warm is en dat ons 'n opgewondenheid in ons harte het om U te dien. Here, wil U vanmôre se diens kom seën. Al is ons minder vanmôre, Here, dankie dat ons weet dat U is hier met ons. Ons loof U daarvoor. Ek vra dit alles net in Jesus naam. Amen. Vanaf vers 9. Nou moet ons weet, Sefanja was 'n klein profeet en God het vir Sefanja 'n opdrag gegee. Nou, as ek deur dit lees, wat sou jy gedoen het as God vir jou hierdie opdrag gegee het om dit vir mense te gaan sê? Is nou maklik om te lees wat het Sefanja gedoen. Is bietjie moeiliker om te sê, Here, as dit ek was, sou ek dit gedoen het. Op vers 9 sê hy daarso, op die dag sal ek die mense straf wat deelneem aan heidense praktyke. En ek wil vir julle sê, hou sommer voortdurend ons dorp en ons eie gemeenskap, pas dit in hierdie skrifgedeelte in. Hy sê, dit sluit mense in wat ander bedrieg en geweld aandoen, sodat die huise van die meesters volgemaak word met buit. Klink soos vanoggend se Koran. Die Here sê ook, op die dag sal hulpkrete opgaan by die vispoort, wat tot die nuwe deel van die stad sal weerklink. Harde knalslae sal vanuit die heuwels opklink. Inwoners van die markplein huil, want almal sal sterf, wat daar koop en verkoop. In die tyd sal ek in Jerusalem al die donker hoekies met lampe deursoek na hulle wat so selftevrede is in sonde lewe. Ek sal hulle straf. Hulle dink mos die Here doen niks nie. Nie goed of sleg nie. Maar die vyand sal juis hierdie mense se besittings plunder en hulle huise verwoes. Hulle sal die voorreg geniet om hulle nuwe huise te bewoon nie. Hulle sal ook nie drink van die wyn van die wingerde wat hulle aangeplant het nie.
Die verskriklike dag van die Here is naby. Die dag sal in 'n oogwink aanbreek, bitter uitroepe sal opklink, dapper mense, mans sal huil. Dan sal sy woede uitstort, 'n tyd van swaar kry en angs, 'n tyd van verwoesting en vernietiging. Dit is donker, uitsiglose tyd, soos 'n swaar bewolkte dag, 'n tyd van trompetgeskal en oorlogkrete wat weer klink oor versterkte stede en vestingtorens. Ek bring benoudheid oor julle. Julle sal loop soos blindes wat pad soek, omdat julle teen my die Here gesondig het. Julle bloed sal uitgegiet word soos stof, julle ingewande soos mis. Die dag wanneer die Here sy woede wys, sal julle silwer en goud van geen nut vir julle wees nie. Die vuur van sy ywer sal die hele land verteer. Hy maak 'n skielike einde aan alle mense op die aarde. Reële byeenkomste vergader skaamtelose nasies. Doen dit terwyl julle nog kan, voordat die oordeel begin en julle so skaf wegvaai. Doen dit nou, voordat die brandende woede van die Here oor julle ontvlam. Doen dit, voordat sy verskriklike oordeelsdag vir julle aanbreek. Soek die Here, alle nederiges in die land, en doen wat hy van julle verwag. Soek wat reg is, wees nederig. Miskien sal hy julle beskerm, wanneer die oordeelsdag aanbreek. Vader, baie dankie vir hierdie woord vanmôre, en dankie die voorreg dat ons daarna kan luister en kan weet, dat U wat Sefanja hierdie opdrag gegee het, is nog dieselfde God wat U vandag is. U het nie verander nie, en as ons na die skrifgedeelte kyk, dan sien ons dat mense het ook nie verander nie. Wil U vanmôre net so in ons elkeen se hart kom inspreek. Ek kom vra dit in Jesus naam. Amen. Wat vir my heiliglik is die tydsgleef waarin hierdie dinge afgespeel het. En dan sien ons, Josia het koning geword, maar daar's 'n paar aspekte van Josia wat vir 'n mens so aan die hart kom gryp. Die twee konings voor Josia was goddelose konings gewees. Konings wat boos was. En dan sien ons, hierdie twee konings was Manasse en Amon. En Amon was die vader van Josia gewees. En dan, as ons teruggaan in die geskiedenis, gaan ons by Hiskia uitkom, dit is afstammelinge van Hiskia. So daar was iemand wat die Here gedien het, daar was iemand wat die vrees van die Here gehad het, en dan kom opvolgers, en hulle is ver van God af. Die moment, toe Amon vermoor is, het Josia koning geword. Wie is 8 jaar oud hierso vanoggend? Wie is naby aan? Hulle, word jy môre 8? Nou, Josia was so oud soos hulle, toe Josia koning geword het. Nou, het is net om vir jou 'n lyn te trek tussen dit, né? Maar so, hierdie kind was koning gewees, so hierdie koningskap was so 'n bietjie in die hande gelos van mense wat dit bedryf het, want gee of nee, is hier iemand wat 16 jaar oud is, of naby 16 is? Hans, en die, daar sê, nou, sien ons die sprong van Wilhelm na Hans en Nadine toe, né? En Josia het die Here begin dien op die ouderdom van 16 jaar. So hy het 8 jaar in Josia se koningskap verloop. Wat ons nou baie oor kan spekuleer. Maar toe Josia 16 was, het hy 'n besluit geneem om die pad van God te stap. En dit is die dinge wat vir ou, sommer as ou na die agtergrond gegewe die skrywe van hierdie boek is, dan sê mens, wow, dit is nogal vir 'n mens aangrypend. Daar moes hervorming plaasvind. Wat het gebeur? Mense het ander gode aanbid.
Mense, ons leef in dieselfde tyd. Daar's 'n toenemende, my bewuswording is toenemend, dat mense nie God wil aanbid nie. Nie die begeerte het om God te aanbid nie. Nou kan ons kan sê, is dit vanweë mense se optrede? Mense, ons is nie veronderstel om na mense te kyk, of in as gevolg van mense, besluit te neem of ek God gaan aanbid of nie. Ons weet, Mahatma Gandhi het gesê, if it wasn't for Christians, I probably would have served Jesus. Ons kyk nie na mense nie. Ons moet kyk na God. En dit wat hy doen. En dan sien ons, waar pas Sakkie in hierdie prentjie? Sakkie het God die opdrag gegee, die las gegee, om te begin preek, 'n paar jaar voordat Josia, die Here begin dien het. So ons kan sê, Sakkie se prediking het mense se harte begin voorberei om God te aanbid. En as ek net so vir 'n oomblik by dit stil staan, dan het ons môre nodig, wat is die impak wat ek en jy kan maak? En dan wil ek sê, ons elkeen het die geleentheid om 'n impak te maak. Want God het die opdrag aan die kerk gegee, om te sê, gaan verkondig die evangelie aan die ganse mensdom, Markus 16 vers 15. Go into the whole world and preach the gospel to every creature, sê die Engelse vertaling. Dis die kerk se opdrag. Hier het God 'n individu opgerig, 'n profeet opgerig. En hy het gesê, gaan naar my volk toe, gaan vertel hulle wat gaan gebeur. Maar dan sien ons die hele stuk wat ek gelees het, was van oordeel. Wat gaan gebeur? En nou is my bewuswording. Almal is heiliglik besig met voorspellings. Want die Bybel sê, die Here alleen, God alleen weet, die dag van die wederkoms van Jesus Christus. En as iemand nies, dan is daar, kyk as gou in die Bybel waar hy genies. Ek sê dit met respek, nee. So, waar pas nederigheid in? Dit is my vraag. Wat vraag God van my en van u? Is nie ingewikkeld nie, hy vra nederigheid. Iemand het in die week vir my gesê, die derde tempel moet eers opgerig word. Sê ek, waar in die Bybel staan van die derde tempel? Ek kan miskien gaan sit en sê, ek kan aflei waar dit vandaan kom, maar dit is nie per se waar dit uitgedruk word, die derde tempel. Maar terwyl ons wag vir die goed, en die kerk nodig om die opdrag van Jesus Christus ernstig op te neem, en tydig en ontydig besig te wees om met mense oor die evangelie van Jesus Christus te praat. Mense, en ek wil vanmôre vir u sê, dit vat nederigheid. Ons is tydkeer so besig om te kyk, as nederigheid 'n gawe sou gewees het. Dit spreek in tale, profeseë, ons gaan so af op die lys, maar nederigheid is nie deel van dit nie. As dit een van dit was, wie sou gesê, dis iets wat ek wil hê. Dis een van die eienskappe wat ek en u as kind van God behoort te hê. Want waar sien ons dit? Ons sien dit in Jesus Christus. Ons sien hoe dit hy gestap het en hoe dit Jesus gesê het, ek het nie gekom om gedien te word nie. Ek het gekom om julle te dien. En dis waartoe God die kerk oproep. Diensbaarheid. Diens in 'n samelewing. Ek en Gerard het so 2 keer in hierdie lockdown tyd, toe was hy saam met my gewees en die persoon wat laasweek hier gewees het, was ons by sy huis gewees
Die kind is toe Dinsdag nag gebore. Daar is een van sy dogters swanger en die kind is Dinsdag nag gebore, maar ag jene, maar dit het vir my 4 besoeke gevat by daai huis voor ek binne in die huis gekom het. Nou moet ek niks verder sê. Want daar was niks fout in die huis nie. Mense het al so seer gekry in kerke. En wat vra God van my en van u om daar te wees, om ons hand uit te steek, om mense te help. En God het vir Savanja kom gebruik om daar uit te kom. Wat is, as ons net so 'n bietjie by Savanja kom stil staan, ek het vir julle gevra, as julle na hierdie boodskap luister, wie van julle sal opgewonde gewees het om dit met mense te gaan deel, dit wat Savanja julle in die eerste hoofstuk moes doen? Ek sou nie wees nie. Weet nie of jy van julle sal wees nie. Ek wil sê, ons is so bietjie, ons is mos gevorder in tegnologie, die Here sal vir my baie duidelik moet wys voordat ek weet. Dit het nog nie verander die mense. Mense het nie verander nie. As ek deur dit lees, dan is daar opskrifte wat ek sien in vanmôre se koerant. Mense wat hulle vergryp aan geld, diefstal, dit, daarom dan vir daarin mense te gaan sê, bekeer julle. Dit is iets van Jona, nee, Jona het gesê, dankie maar nee, dankie. Hy gaan ander pad. Savanja het gegaan. So daar was 'n gehoorsaamheid by Savanja gewees. Hy moes 'n boodskap bring aan mense wat dit nie wil hoor nie. Die boodskap het nie verander nie. Die boodskap van die evangelie van Jesus Christus is daar baie mense wat vandag dit nog nie wil hoor nie. Maar die boodskap, die hart van die boodskap is, God is die bron van liefde. En hy het vir my en u aan die kruis gesterf, sodat ek en u liefde kan hê, dit kan in oorvloed kan hê, dat ons dit van God ontvang en dat ons dit kan uitdeel aan ander mense. En ek dink in dit is Savanja vir ons 'n voorbeeld van die uitleef van hierdie boodskap. En dan was so 5 aspekte van Savanja wat ek vanmôre sommer net so wil sê, maak dit vas in jou hart. Want die eerste aspek van Savanja was, hy het in God geglo. Hy het in God se boodskap geglo. Mense, ek en u kan nie die evangelie van Jesus Christus aan iemand gaan verkondig as ek en u nie aan God glo nie. As ons nie seker is van ons redding nie. As ons nie oortuig is van dit wat in die Bybel staan nie. Nou is my vraag, watter persentasie, dan gaan ek miskien 'n grove veralgemening maak. Ek moet 2 vergelykings tref. Watter persentasie van gemeentelede is gered? Of kom ek maak dit anders, laat ons nie kerk uitdag nie. As die Here Jesus se wederkoms vandag is, watter persentasie van die samelewing gaan saam met Jesus op die wolke gaan na die hemel toe? 10%? Nou praat ek van Christene, né? Kan dit so baie wees? Ons hoop so. En nou kan ons sien, die stelling is gemaak dat jy sal miskien 10% van 'n gemeente kry om betrokke te wees by evangelisasie. So dit meen, jy sal 10% van 'n gemeente kry om langs iemand te gaan staan en te sê, is jy seker van jou geloof? Is jy seker dat as jy vandag sterf dat jy hemel toe gaan? Savanja het dit in sy hart gehad, hy het in God geglo.
Mense, en dit is wat in ons lewe is. Daar is een van die dinge wat ononderhandelbaar is, dat ek en u in God glo, en dat ons geloof in God kom vasstaan, binne ons omstandighede. Hy het geglo in die boodskap wat God vir hom gegee het. Ek kan aan God glo, maar kan bietjie terugstaan van die boodskap af, nee. Sakkie was in sy hart oortuig van die boodskap wat hy moes uitdra. En as ek en u oortuig is van die boodskap wat God vir ons gegee het, dan moet ek en u besig wees met die uitdra van die evangelie. Ons glo in God, ons glo in die boodskap van die Bybel. Ons glo in God se saak. En ek en u, as kind van God, moet ons daartoe verbind. Ek kan nie gered wees. Ek het al baie keer vir julle gesê, God red nie mense se siele, en gaan sit jy op parad dat jy stof vergader nie, nee. As God jou siel gered het, dan het hy 'n plan vir jou lewe. So, ek glo in God, ek glo in die boodskap, en dan moet ek dit gaan uitdra. Die vierde ding, ek en jy moet in mense glo. Glo God in mense. Ek glo so. Want dis hoekom hy die opdrag vir die disippels gegee het. Dis hoekom hy die opdrag vir die kerk gegee het. En ook gesê, maar waar het die opdrag vir die kerk gegee? Ons kan dit in Handelinge 2 sien. Handelinge 1, Handelinge 2. Opdrag is baie duidelik vir die kerk uitgespel. Wees my getuies. Hy sê nie gaan doen sendingwerk nie, die woord sending per se kom nie in die Bybel voor nie, maar hy sê wees my getuies. Waar is ons getuies? Waar is Jim en Eugene getuies? Hulle is getuies in 'n ver af land. En so is elkeen van die sendlinge, God roep hulle om 'n getuie te wees. God roep hulle om die boodskap van die evangelie van Jesus Christus uit te dra aan mense wat God nie ken nie. Die 5de een. Dink jy dat jy die vermoë om die boodskap oor te dra? So, wat sê dit vir ons? Omdat ek in God glo, omdat ek in die boodskap glo, omdat God sy boodskap vir die kerk waarvan ek deel is glo, moet ek ook in myself glo, dat ek die vermoë het wat deur God gegee is om hierdie boodskap oor te dra. God sal vir ons die vermoë gee om daardie boodskap oor te dra. Mense, en dit is wat ek vanmôre vir u wil kom vra, ons het nodig. Glo in onsself. Ek glo in myself omdat ek in God glo en omdat God my bemagtig het en my in staat gestel het om hierdie boodskap aan iemand oor te deel, oor te dra. Dit met opgewondenheid te kan verkondig. Dit is wat moet gebeur. Mense, dan is ons kerk. Waar pas nederigheid in hierdie som in? Nederigheid in ons samelewing is 'n uitdaging, is 'n probleem. Dit was in Israel se tyd 'n probleem. Want nederige mense is arme mense. Daar word neergesien op hulle. Dis die realiteit van die samelewing waarin Sakkie gestaan het, en dis die realiteit van die samelewing waarin ek en u staan. Dikwels is hulle verdruk en verneder deur mense met aansien. En dan so 'n persoon besef naderhand hoe afhanklik hy van ander mense is, nee. En dan trek ek dit terug, want in dit is daar iets in verband met God se koninkryk. Salig is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Is dit nie nederigheid nie? Is dit nie die definisie van nederigheid nie?
Salig is dit om te weet hoe afhanklik ek van God is. En dit is waar Sakkie was. God het hom geroep, God het 'n impak gemaak. Deur Sakkie impak gemaak, deur 'n seun wat koning geword het. En as jong man die Here begin dien het, het God Sakkie, een van sy knegte, opgerig om 'n boodskap te begin uitdra. En Josia het dit gevat. Sommige net een van die dinge wat die hervormings wat plaasgevind is. Hy het begin om die tempel skoon te maak. So, dit was nie 'n 2 maande lockdown nie, want ons het laasweek voor laas, het ons so begin skoonmaak hier by die kerk, né? Sê, dit het daarom agteruit gegaan, skielik was ou bietjie van die bossies uit die barrens uit wegvat, jy moes die plaveisel vee, en as het binne gestofsuig. Josia het begin, of opdrag gegee, dat die huis van die Here skoon gemaak word. En wat ontdek hulle dan? Die wetboek van God. Ons het nie 2 weke terug toe ons begin skoonmaak het en regmaak het vir die eerste erediens, ontdek maar, dis 'n Bybel. Party mense moet dit nog ontdek. En party mense moet nog ontdek wat staan in die Bybel. En ek kan dit met opregtheid sê, want toe ek tot bekering gekom het, het ek die Bybel ontdek. En ek was deur, ek het gekatekiseer, ek het al die dinge gedoen wat die kerk wil gehad het, ek moet doen, ek was leier diaken geweest. En toe ontdek ek die Bybel. En toe ontdek ek wat in die Bybel staan. Toe ontdek ek dat Jesus Christus vir my gesterf het. Dan kan ons sien die hervorming wat plaasgevind het en hoe dat God vir Josia gebruik het en hoe hy vir Sakkie gebruik het om hierdie mense terug te bring om te besef hoe afhanklik hulle van God is. Mense as mense 'n nederige houding het, is mense geneig om op hulle te trap. Geloof my. Gaan kyk by toe ek nog gewerk het. En ek werk nog steeds so. Toe ek daar gewerk het waar hulle bier en bottels gesit het. Ek sê nou nee. Dan die ouens wat bo uitkom. Baie keer is dit mense wat op ander mense getrap het om 'n posisie te bereik. Dis die samelewing waarin ek en die deel van is. Daar's nie plek vir nederig gesê, dit is, jy moet jou laat geld om bo uit te kom. Dis die realiteit. En dan sien ons die bergpredikasie waar Jesus sê, salig is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van my is. So, ek het gisterand gesit en net weer so deur Matteus 5 gelees en die saligsprekinge. So ek het dit nodig om hierdie goed sommer net so opnuut in ons harte te kom vasmaak. Sakkie verwys hier na die nederiges. Sy sê, soek die Here, alle nederiges in die land. Hy sê nie, soek die Here al die rykes in die land. Hulle het genoeg geld, daarom het hulle God nie nodig. En daar is ryk mense wat die Here werklik met oorgawe dien. En met toewyding dien. Maar Sakkie se bewuswording hier was, al die nederiges gaan soek God. En dan sê hy verder, en doen wat hy van julle verwag. So ek moet weet hoe afhanklik ek van God is, dan gaan ek doen wat hy van my verwag. Dan gaan hy verder, hy sê, soek wat reg is. Dis mense, dit is 'n kort sinnetjie,
wat ek en u vandag 'n lang gesprek oor kan hê, soek wat reg is. Ons het nodig om te soek wat reg is, want dit wat verkeerd is, dit gebeur sommer in 'n geval van self. Soek wat reg is. En wees nederig. Weet jy, nederigheid dink saam vir my daarmee om die liefde van God, die bron van die liefde, hier in jou hart te kom bære. Dit sê Here, help vir ons om dit. En dan sê hy, miskien sal hy, die Heilige God, julle beskerm. Ek dink die kerk van vandag, en ek sê dit met respek, het arrogant geword. Ons verander die boodskap van die Bybel, sodat dit by die kerk aanpas. Ons verander die boodskap van die Bybel, dat dit by my siening aanpas. Josia het die wetboek gaan soek, en hulle het dit gekry, en hy het mense laat saamkom, en hulle het berou voor God gehad. Hy sê, in hierdie hele ding, sien 'n mens herlewing wat hom afspeel, ne? En God gebruik 'n seun, en 'n jong man. Wat moet vandag gebeur, om by dit uit te kom? Dan sê hy, miskien sal hy julle beskerm, en dan kwalifiseer hy dan, wanneer die oordeelsdag aanbreek. Nou moet ons weet, hierdie het in 622, gee of neem 'n paar jaar die kant of daardie kant toe, voor dat die volk van God weggevoer is in ballingskap. Daar was 'n oplewing gewees, 'n geestelike oplewing, en dan was daar weer 'n sedelike en 'n morele verval gewees, maar God het gesê, ek sal my volk wegstuur, en ek sal vir hulle in ballingskap hou, totdat hulle na my kom soek. En dan sien ons waar die Haggaïs en selfs Esther en Nehemia in hierdie proses weer 'n rol speel om die volk terug te bring na die tempel toe, na Jerusalem toe, om God op die te kom aanbid. God is 'n waarmaker van sy woord. As hy sê ek gaan sonde straf, gaan hy dit straf. Daar is vergifnis. Maar sommige sondes laat letsels na. Wat is daar vir ons vergifnis? Nou, ek wil afsluit met dit. Ons moet nie kyk hoe ver ons God kan vat om sy vergifnis te kry en so diep te raak in die verkeerde goed, dat dit 'n moeilike proses is om weer by 'n punt te kom om God te aanbid. En dit sê mense van 30 jaar om so baie bagasie by mekaar te maak, dat dit van daar af 'n leeftyd vat om van dit ontslae te raak. Jong mense, leef met oorgawe vir God en jy sal nooit spyt wees nie. Hoor van my, as ek vandag hier staan. Weet julle wat is vir my die grootste seën in my lewe, is om net langs mense te kan staan en 'n invloed in hulle lewe te hê, inspraak in hulle lewe te hê. Weet julle, ek wens ek kon 10 keer meer doen as wat ek vandag doen. Meer om mense te help. Meer tyd te hê. Ek sal eendag, ek kan dit nie regtig met julle deel nie, want ek moet name aan goed koppel, maar deur hierdie 2 maande, 3 maande van lockdown, het die Here vir my ongelooflike guns gegee, om net langs my. En as ek moet terugkyk, ek het dit laas weer gesê, en ek sê dit weer, hierdie was my een van die geseënste tydperke in my hele geestelike lewe. Te midde van hierdie afsondering, te midde van al die uitdagings, gee God vir ons die krag om langs mense te kom staan, en vir hulle te help, vir hulle by te staan, vir hulle te bemoedig, en hulle lewens in te spreek. Ek kan nie 'n groter seën wees as dit. Ek wil vir julle kom uitdaag. Kom ons doen dit as 'n gemeente. Wat 'n blessing. Maar kom ons hou net vas,
aan die beginsel wat hier staan. Soek die Here al die nederiges van hart, en dis wat ek ook wil afsluit. Maar God vir ons die genade gee om nederig te wees en nederig te bly, totdat Jesus ons kom haal. Hemelvader, baie dankie vir hierdie oggend. Ons eer U en ons loof U vir hierdie woord vanmôre. En ek bid Here dat U sommer nie vir ons die genade gee om U te soek met ons hele hart. Here, gee vir ons die krag om dit in nederigheid te doen. Here, gee vir ons die krag om die voorbeeld wat Jesus vir ons gestel het, daaraan te kan vashou. Gee vir ons die genade om mense op 'n besonderse wyse te kan dien. Dankie vir die genade wat ons uit U hand uit ontvang het. Here, ek loof U daarvoor vanmôre. En ek eer U vir dit. Seën ook hierdie dag verder. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. En ek gaan vir julle vra om te staan en dan gaan ek die seën uitspreek. En as ek sê staan, dan is dit vir my so eie aan Jesaja 60 vers 1 en hy sê, staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Amen. Baie seën vir julle, baie geseënde dag. Volgende week is Vadersdag, ek wil dit sommer hierdie week en volgende week gehad het, gesê dat my nee, dit kan nie so werk. Maar ja, volgende Sondag is Vadersdag en ons gaan daardie dag ook nog geniet. Baie seën vir julle en 'n lekker dag verder. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore, forevermore, forevermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the